Kernstein het gesê, ons moet praat oor kapasiteitsbou. En kapasiteitsbou is mos of persoonlik of dit kan almal wees. En ek wil net vir julle sê, as dit kom by die werk van my die rekenaar, dan was ek een van die wat gesê het, niemand dit, dat ek beskrit sal nie vir my werk, want ek verstaan nie die beskrit so erg. En mense toe moet ons planne maak, om my so ver te kry, om my rekenaar te kan gebruik. En daarvan kan my collega's vertel, ek bedoel nou in die klas gebruik. En hulle het vir my gesê, juffrou, dis nie so moeilik nie, kom ons gaan sit met juffrou en ek verduidelik vir juffrou hoe die lesse en die goeders uitgewerk word en ons wys vir juffrou hoe die aktiwiteite gedoen word. En mense, ek het eers gesê, ga terug, moenie met my lolly, dat ek eers my kop skoon kry. En toe die dag daarna, so paar dae, toe sê ek, nou kan julle kom juffrou en nou kan julle vir my kom wys. En familie, ek kan vandag hier staan op die platte van my voete en ek kan getuig, die rekenaartjies werk. En ons is nog 'n hele paar, en ons vat mekaar aan die hand, soos ek, hulle van my geleer het, het ek terug gegaan, en vir 'n ander collega gaat sê, jong, ons is nou wel ouwe vir ons, maar dat is nie so moeilik nie, kom het ek vir jou ook wees hoe die besigheid werk. Mense, ons kruip maar nou nog met die besigheid, en ons staan en ons val so met die besigheid, maar ons gaan aan. So ons kan nie gaan plat lê nie. Nie telkom, ons gebruik die lokoties, moet nie bekommerd wees nie. En die goedjies is regtig lekker vir die kinders in die klas. Ek werk met die graad 1. En so waar is vet, ek vat die graad 1 en dan het hulle nommertjies gekry, wat die hoe om die rekenaar op te maak, om tot by hulle lesie te gaan. En hulle werk, hulle kyk nog wie die meeste goedjies reg. En dan spot hulle nog mekaar wie die meeste goedjies verkeerd doen. En dan is ons so knoppie wat sê, recht gedoen, hoera of prachtig. Weet julle, die kindertjes leef hulle so in, as die rekenaar sy mond opgaan. Rechte, die kindertjes is doodstil. Ek maak hier grapie, as jy nog in die klas discipline probleem het, dan kan jy net na die rekenaar klas nie toe gaan. Met ek praat uit ondervinding met die kleintjies. So ek weet nou nie hoe lekker hoe werk het met die grootes. En mense is waar, as ons nie saamwerk om die besigheid te laat vorder nie, dan gaan die mense wat wil baie swaar kry. En ek kan net getuig van Hoopplaas Primêr, ons is 'n lekker span daar so, ons werk saam met mekaar, en soos ons wat nie weet nie, laat toe dat ander ons lei. Mense, dit is 'n skande om te vra, help my hier, ek verstaan nie dit nie. As daar mense is by julle skool wat julle kan help met die goed, praat met mekaar. Mense, en ek is nie skaam nie, ek reik sommer uit na ander skole se mense toe ook. Ek ken nie hierdie programmetjie nie. Weet julle iets daarvan? Ja, vir my. En ek wil vir julle aanspoor, collega's. Niemand weet alles nie. So kom ons, pak die bil by die horings, en ons vat hierdie rekenaars, en ons werk daarmee. Dankie, meneer.